Goeiemorgen met Tricky Land van 2020. Ek is mevrou Marie Grabe en bied vanochtend afdeling B, vraag 1 van vraagstel 3, kreatieve skryfwerk aan. Die lesing is generies van aard en ek wil vanochtend net een paar algemene skryfwenke by jou inskerp. Daarmee hoop ek dat jy dat dit aanvullend tot jou eie onderwijsers so onderrig sal wees. En dan wil ek eers een aanhaling vir jou voorhou. Lees, luister en neem waar. Dit is die basis van alle kreatieve skryfwerk. Aan die een kant, wanneer jy skryf, moet jy Antonie Donker, een Nederlandse dichter, sy woord in acht neem. Het juiste woord, dat als een pijl in het hart van het ding dringt. Met ander woorde, jou woorde moet na die kern van wat jy wil sê, deurdring. En hoe kry jy mens dit reg? Door jou leeskennis te verbreed. Walter Anderson, een Amerikaanse tijdskrifredakteur, vertel boogemelde in sy autobiografie, hy was een 9-jarige seentjie, hy het die openbare bibliotheek in Haarlem, New York, ontdek. Hy sê, ek kon een boek oopmaak en ek kon enige iets wees, ek kon enige plek wees, ek kon enige iemand wees, ek het myself uit armoede, in hierdie geval uit die armoede om te skryf, uitgelees, lang voordat ek myself uit armoede uitgewerk het. Lees maak 'n mens ryk. Voordat ons na die inhoud gaan, moet ek eers vir jou die assesseringstabel voorhou. Ek het aan die onderkant van hierdie bladsy 'n verkorte assesseringsrubriek vir jou opgestel en net om vir jou te wys dat jou inhoud, die inhoud van jou opstel, 30 punte tel, die taalstyl en redigering as ook die struktuur tel 20 punte. Dit is amper die helfte van die volle 50 punte. Jou opstel word geassesseer as uitsonderlik, knap, gemiddeld, elementair, onvoldoende. Beide vir die inhoudgedeelte en beide vir die tegniese gedeelte. As jy nou 26 vir jou inhoud kry, wat baie, baie goed is, 26 uit 30, en jy kry 9 vir jou taalstruktuur en redigering, dan, en 11 daarvoor, 9 en 11, dan gaan jy nie by een baie goeie asemboel uitkom as jy daarvoor mik nie. So gee aandag aan die tegniese aspekte. Dan, ek het 'n lys saamgestel met taalprobleme en tegniese probleme wat oor jare in leerders se opstelle voorkom. Jy kan dit deurgaan, ons gaan hierdie dokument dan ook op die Wolkskoolse platform laai. Spelling, een woord wat vir een begrip moet een woord wees, tegniese aspekte, titels moet kort en duidelik wees, jy moet jou opstel nommer, jy moet die precieze getelwoorde aan die onderkant skryf, byvoorbeeld 420 uit 450 woorde. Jy moet jou opdragte lees, jy moet jou instruksies lees, jy moet jou woord lees, sodat daar nie 'n spelfout voorkom nie. En lees jou sinne hardop, dat jy kan hoor of jou sinne korrek gestruktureer is. Ontronding, oorronding kan veroorsaak dat jy tekenisprobleme optel. As jy waardeur en waardeer omruil, gaan jy 'n probleem daar optel. Kyk na jou leestekens, die hantering van tyd, swak taal, en ek gaan net eenetjie vir jou uitlig. Elke tree wat ek vat, is nie korrek nie. Vat is 'n fisiese woord, dus elke tree wat ek neem. Een mens kan sê, ek vat aan my wang, maar ek neem haar huis toe. Ons kan nou begin om na die inhoudelike aspekte te kyk, maar voor dit sê ek vir jou klop, klop, en jy antwoord vir my wie is daar, en ek sê vir jou para, en jy sê para wie, en ek sê vir jou para, paragrawe, woorde en sinne. Soos wat enige tekening vorm aanneem, net so neem 'n opstel vorm aan, deur die hantering van die woord, sin en paragraaf. Die woord, sin en paragraaf is die kolle van die paddaatjie se lyfie wat voltooi moet word om 'n volledige opstel te kry. En onthou altyd die inleiding en die slotparagrawe lei die opstel in en sluit die opstel af. Dit omraam die opstel. Twee baie belangrike paragrawe. Dis uiters belangrik dat jy as 'n opstelskrywer respek vir die woord toon. Ek hou net vir jou enkele wenke voor, waardeur jou woorde of die skryfwerk gevorm word deur woorde.
Jy moet alle betekenisse van onbekende woorde of uitdrukkings in een verklarende woordeboek naslaan. En dan staan een paar goeikies wat jy moet navolg. Sê reguit, kort, bondig en duidelik en vermy oortollige woorde, vermy oordrywings, vermy vaaghede. Die raakwoord bepaal die geheel indruk van jou skriftelike skryfwerk, soos wat ons in die aanvanklike aanhalings ook gesien het. Kyk altyd hoe lyk die sê van vaardige skrywers. Oorweeg jou woorde om die onvervangbare woord te skep, soos in Van Wyk Louw se blauwe, in die woord blauwe in grense, en met die uitdrukking soos in my drome opreik na die blauwe maan. Daai blauwe kry betekenis van afstand, dit kan betekenis van romantiek kry, en dit kan ook die betekenis kry van koue, afhangende van die konteks waarbinne een mens dit gebruik. En dan moet jy onthou, woorde het nie net veelheid van betekenis nie, maar hulle het ook een veelheid van gevoelswaarde, en dit sal ons dan nou ook vanoggend sien. Deur ons woorde ontmoet ons mekaar en verloor ons mekaar, sê een jong skrywer in Poort, dis die skryfboekie van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, en dan sê sy, woorde kronkel deur die ou strate van herinnering en kom sit aan by die tafel van verbeelding. En die tafel van verbeelding is die opstelle wat jy moet skryf. Die strate van herinnering is al jou vorige ervaringe. Dit is jou leesaktiwiteite, goed wat jy beleef het, en dis daar die aspekte wat na jou opstel toe moet terugkeer. Woorde is vir mense bedoel wat weet wat om daarmee te maak en hoe om dit te gebruik. As ons klaar het met die woord, dan kyk ons gou-gou na die kernaspekte van sinne. Sinne se sinslengtes behoort op verskillende maniere gekonstrueer te word om betekenis te komplementeer. Ek gaan net nou vir julle 'n paragraaf met sinne lees, die Strandspieël van Audrey Blinow. Wissel die klem van jou sinne af. Hoe geheimsinnig en angswekkend lyk die donker kuil nie? Of jy sê, hoe geheimsinnig en angswekkend lyk die donker kuil nie? Dit is meer voordelig om in die bedrywende vorm te skryf, want die leidende vorm is lomp en die sinne is dikwels baie lank. Gebruik die omgekeerde woordorde. Druip sal ek nie druip nie. Wortels eet ek glad nie, in plaas van ek eet glad nie wortels nie. Met ander woorde, moet nie met die onderwerp elke keer begin nie, wissel jou woordorde om. En afwisseling kan door herhaling, teenstellings en ander stylmiddelen verkry word. Ek noem eenetjie hier. Hy kyk ver, ver, ver die lied in. En dan distansieer jou woorde wat saam gebruik word om 'n bepaalde saak te benadruk. Ek hou van Eugène Marais voor. O, hoe koud is die wynkie en skraal. Koud en skraal word gedistansieer. En jou ma sal op 'n Saterdag aand sê en jou pa, rus soek ek vanaand nadat die tieners gaan film kyk het en vrede na die week se gespartel. Rus en vrede word gewoonlik saam gebruik. Dan is dit altyd belangrik dat 'n mens 'n bietjie oefen. En in hierdie geval het ek dan nou vir jou 'n paar voorbeelde van oefeninge, vingeroefeninge noem ek dit. Die Latynse uitdrukking, deur te skryf, leer jy om te skryf, is absoluut 'n belangrike ding wat jy moet onthou. Alle skryfwerk begin by die ontginning van woorde. Nou hier is 'n oefeningkie, waar daar tekenende woorde gebruik moes word, sintuiglike waarneming, soos sig, gehoor, reuk, gevoel en smaak, emosies, jy kan sê iemand is grommerig of geestdriftig of boos, en dan moet altyd assosiasies, beeldspraak, stylfigure, alliterasie en assonansies in jou skryfwerk wees, om sekere gedagtes en inhoudelike aspekte uit te lig. Dan het ek vir my leerders, een hele paar voorbeelde gegee, maar ek het vir julle twee aangehaal. Hulle moes 'n ou boom se stam en blare beskryf sonder om na die boom en die stam en die blare te verwys. Hulle moes dit net suggereer. En daarna pas 'n ou leerbaadjie. Ek lees gou vir julle hulle leespogings. Tussenin is daar kommapunte, dan wys dit vir jou dis 'n volgende leerder se werk. Luister of jy hoor wat ek vir hulle hier in die opdrag gegee het. Die vertroude ou stam kraak tot in my binneste.
My wang skuur teen die skurwe bruin stam. Sy moes dit nie gebruik nie. Klam groen mosbriekies bedek die skurwe bruin. Ek leun teen die bekende muwe reuk van bruin skubbe. Swart bruin stam is gebars soos ingeloopte hakskene. Die blare suis in die wind. En dan die ou leerbaaitjie, grof verbleik. Hang bekend aan sy hak. Leergestopte elmboe wag gereeld om gevul te word. En die volgende een is vir my baie besonders. Die ou leerbaaitjie, hang in sy bekende tabakreuk. Motbolreuk omvou die grove lap. Leepatroon doppies roep ou jagverhale op. Nostalgies roep jou ou stories om braaivleisvure onder sterrenagte op. Goed, hier is drie sintuie wat 'n belangrike rol speel in waarneming en in jou opstelle in die sig, ooreenkomste wat jy raak sien en wat jy kan verwoord. Reuk, hulle sê reuk is jou heel belangrikste sintuig om herinneringe op te roep. As jy pannekoek ruik, dan dink jy onmiddellik aan jou ouma se kombuis. Smaak kan vir jou seker die moontlikheid gee om sekere omskrywings in jou opstelle te maak en sorg om altyd emosie in te voeg. Ek gaan later vir julle opstel voorhou waar jy dit kry. Dan lees, lees, lees digters se pragtige uitdrukkings wat hulle gebruik. Ek hou Ingrid Jonker voor. Jou lach is 'n oopgebreekte granaat. Lach weer dat ek kan hoor hoe lach die granate. Dan, ek het nou ons het na die natuur gekyk, 'n boom, en ons het gekyk na pa se ou leerbaadjie, en in hierdie geval gaan ons na karaktereienskappe kyk. Wat ek hier vir jou voorgehou het, is Vincent Olifant, een van die graad 11 gedigte, Gebed tot die bome, want ons gaan kyk hoe sê die skrywers dit, die erkende skrywers. Hy het die karaktereienskappe van bome uitgelig, en as jy na hierdie hele bladsy kyk, was my poging om die omprente te kyk wat by sy woorde pas, om net vir jou te wys dat as jy jou opstel skryf, moet jou nasiener sien wat jy bedoel. Hy moet waarneem wat jy met jou woorde bedoel. En waarskynlik die digter dit nou nie bedoel nie, maar ek het probeer om dit vir julle so duidelik te maak. Ek lees die pragtige ou gedig. En ons gaan aan die einde 'n woordfamilietjie van karakterwoorde skep wat hier uit die gedig voorkom. Mag ek altyd die voorreg hê, die voorreg om julle so te sien staan, sagmoedige, stil monnike. Julle wat nog nooit 'n hand teen iemand gelig het nie, gee my iets van julle heiligheid, sodat ek uiteindelik die byl neer kan lê. Hierdie wapen wat ek so ongenaakbaar teen julle opneem, julle wat so hulpeloos met julle voete in die aarde geanker staan. Waardige vriende, julle wat ten spyte van alles steeds my asem aan my gee. Gee my meer, gee my die wysheid om te weet hoe ek julle liefde kan beantwoord, sodat ek weer die tuin mag betree, om saam met julle my plek in te neem, om saam 'n nuwe gees uit die grond te laat groei. My vriende, my behoud. Daar het julle dit dan nou en hier is die karaktereie kenmerke van die bome, sagmoedige monnike, nooit 'n hand lig nie, heiligheid, hulpeloos geanker in die aarde staan en weet jy wat? As 'n mens oor karakters of mense in jou opstelle skryf, is daar definitief karakters wat ook hulpeloos in hulle aardes geanker staan. Gebruik dit dan in jou eie woorde, maar gebruik die idee. Waardige vriende, steeds my asem aan my gee. Jou vriende gee asem aan jou. Gee my wysheid, die liefde, 'n nuwe gees wat uit hierdie grond groei. En my vriende is my behoud. Goed, dan kom ons by die paragraaf. Ek haal ook net die kernelemente van 'n paragraaf aan. En as jy in die eksamenlokaal sit, dan moet jy dit onthou. 'N sin druk een gedagte uit. En 'n paragraaf bestaan uit 'n aantal sinne, met ander woorde 'n aantal gedagtes, maar met een hoofgedagte. 'N paragraaf is 'n sub eenheid van 'n opstel en dit weet jy baie beslis wanneer jy jou spinnekop skema teken om 'n opstel saam te stel. En dan moet jy onthou, dit is nie meer nodig om net 5 paragrafies te hê nie. In matriek moet jy definitief jou paragrawe begin wissel
Jy kan ook, ek ons kom later daarby, maar jy kan ook een woord paragraaf hê. Die bou van die paragraaf hang af van die plek van die sleutelsin. Jy kan 'n sleutelsin aan die begin hê en dan brei die res van die paragraaf uit, of jy kan hom aan die einde hê as 'n gevolgtrekking. En dit sal mens gewoonlik kry as jy 'n toespraak tipe opstel kry, beredeneerd of argumenterend. En die een paragraaf moet altyd in die ander een invloei. As jy daai spinnekop skema opstel, dan moet jy weet hoe jy die een paragraaf by die ander paragraaf gaan uitkry. Beplan die getal paragrawe. Hulle mag nooit ewe lank wees nie. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. En 'n paragraaf mag uit een woord bestaan. Ons kan in Daleen Matee se Kring in 'n Bos, hoef jy net deur die boek te blaai om te sien hoe daar baie keer staan ou poot of Kyt, hoe lief Saul die hoofkarakter vir Kyt en vir Oupo die olifant is, en dan word hulle name so apart alleen geplaas. Die direkte van die woorde van die spreker in dialoogvorm, tussen aanhalingstekens, en gewoonlik is dit die beste metode om dit in afsonderlike paragrawe te skryf. Dan het ek vir julle 'n voorbeeldjie van 'n paragraaf en ons sal nou daarna kyk. Hier is sommer 'n oefeningkie. Jy kan byvoorbeeld enige goeie paragraaf neem en sommer self gaan kyk wat was die fabrieksgeheime in die woorde van Hennie Oukamp oor hoe die paragraaf saamgestel is. 'n Mens staan onseker voor 'n strandspieël. Daar's iets ontstemmends in die gelaatstrekke soos wat die spieël hulle weerkaats. Hulle dui uit en duik in. Asof hulle van gymnastiek gemaak is. As 'n mens dan klaar sonder die strandspieël se getuienis die vermoede het dat sekere ou van jou gelaatstrekke uitdui waar hulle moet induik en induik waar hulle moet uitdui, dan het die spieël 'n vernederende uitwerking op jou. Jy staan blootgestel voor die aantuiging van sy onwaardige oppervlakte. Jy kan hom nie weerspreek nie. Jy kan hom nie veronagsaam nie, want selfs op die strand moet 'n mens weet waar jou gesig sit. Goed, die vraag wat ek vir jou vra hieroor, en jy kan sommer daaraan dink, hoe lank en is die langste en hoe kort is die kortste sinne? Ek het in hierdie geval, die sin is, die getal is sommer nou vir jou ingeskryf. Die kortste was 2 sinne van 7 woorde elk, dan 13 woorde, en dan 10 woorde, en dan hierdie lang sin, 38 woorde. En nou met die volgende vraag is, hoe verskil die inhoud van hierdie kort en lang sinne? Die kort sinne, byvoorbeeld, kyk daar, 'n mens staan onseker voor 'n strandspieël. Dis 'n kort opmerking wat gemaak is. Maar hier waar die 38 woorde is, het sy nou 'n ellenlange verduideliking hoe die strandspieël haar misvorm. Goed, die volgende een. In watter opsig wissel die klem van die sinne? En ek haal vir jou 2 aan, daar is iets ontstemmends aan en hulle dui uit. Hulle dui uit, my eie en oeie moet reg hanteer word. Daar begin hy met 'n onderwerp, daar is 'n onderwerp gedeelte, maar die woordorde lyk anders as wat jy net gewoon sê hulle dui uit. Goed, is hierdie sinne leidend of bedrywend? Hulle is almal bedrywend. En dit word sterk gestel, dis asof die gebeure nou plaasvind. Dis 'n baie goeie voordeel in skryfstyle. Onderstreep die woorde en sinne van gevoelswaarde, ek het sommer klaar vir jou gedoen, onseker, ontstemmend, vernederend, onwaardig. En daar sien jy nou hoe baie netjies die woorde gebruik word en waar, hoekom sê ek vir jou, jy moet lees, sodat jy hierdie woordeskat kan opbou en kan gebruik in enig in jou gesprekke, nie eers net in 'n opstel nie, verryk jou gesprekke. Nommer E, onderstreep die, dit het ons geklaar gedoen, en nou F, wat is die toonaard van hierdie paragraaf? Is hy humoristies, ernstig? Ons kan duidelik sien, dis humoristies en 'n selfspot, die karakterspot met haarself, die spreker. En dan, watter sin is die kernsin? En ek dink 'n mens kan vry sê, dit is die eerste sin. 'N mens staan onseker voor 'n strandspieël. En wat is die uiteindelike gevolgtrekking? Jy kan hom nie veragsaam nie, want op die strand moet jy weet waar jou gesig sit. Ek lees vir julle uit julle onderwêreld voorgeskrewe boek vir matriek van die Olivier. Pragtige voorbeelde van hoe hy met woorde omgaan. En ek wil jou spesifiek sê, want ek gaan dit nou net een keer lees, waarna jy moet oplet. Kyk hoe hy
gewone goed op 'n ondergewone manier sê. Kyk hoe hy vrees suggereer, partykeer, sonder om die woord vrees te gebruik. En dit is wat ek vir aan die begin gesê het, assosiasies, suggesties deur woorde, implikasies van woorde en so aan. Ek lees dit vir jou deur, dan hoor jy hoe treffend Fanny Olivier, sy matriek, die matriek roman, wel hy dit nie vir julle aangebied nie, maar die matriek roman wat deur die departement vir julle aangebied is. Dis hoe vrees voel. Dit is waar vrees begin. Die hele tyd kan jy die spanning in hulle lywe voel. Dit is die trappers daar in die tonnel. 'N Effens bangheid gril oor my hart. Kyk hoe voor hy woord gril gebruik. Die bangheid gril oor my hart. Hulle bewende lywe teen mekaar. Reuke van korrupsie, wat maar altyd daar is. Ek kan dit sommer ruik, 'n nuweling. Dit voel soos 'n goor fliek wat jy alreeds gesien het. Die woorde kom lê tussen hulle, maar woorde kom nie verby sy droë keel nie. Die stilte word 'n spons wat die woord moet indrink. Hulle stemme is net deur mekaar dwaal van woorde. Ek het jou bladsye uitgehaal 41, 49, 65 en 25, 65, 25, leesteken gebruik, een woord in 'n sin, tipografie wat inkeep na binne. En dan gebeur dit dat die woord maar aan die begin van 'n sin geskryf word. Ek weet daar word gewoonlik gesê en mens moet nie maar aan die begin van 'n sin gebruik nie, maar as jy dit korrek gebruik, dan is dit baie treffend. Ek het vir julle ook gesê, onthou om na die sê van bekende skrywers of digters te kyk. Ek hou Breitenbach se gedig, Ergens word dit aand aan jou voor. En ons gaan hom nie letterkundig benader nie, ons gaan kyk wat jy vir jou opstelle by hom kan leen. Watter manier van sê, watter manier van kyk, watter manier van aanvoel en so aan. Ek wys vir julle, hy het in die eerste reël is daar beweging. Nêrens elders gaan 'n wind so lê. Daar's beweging. Daar kan beweging in jou opstelle wees as jy oor 'n koerantverkopertjie skryf wat langs die pad staan en daar flits 'n rooi motor verby en spat 'n klomp water oor hom. Breitenbach het in 'n gedig gesê, die son kom lek aan die wynglas op my tafel. Dis beweging, die son kom lek. Goed, daar's assonansies en alliterasies, daar's beeldsprake, daar's 'n retoriese vraag en nou wil ek vir jou weer sê, as jy jou leestekens gebruik, moet hulle baie, baie korrek gebruik word. Breitenbach het hier een vraagteken en hier later kom nog 'n vraagteken voor, maar daar's nie 'n vraagteken, daar's niks daarby nie. En jy kan dit met 'n ellips hanteer in jou opstel om te wys die vraag duur voort. Dan is daar, wat is hier nog, hier is 'n metafoor en waarna ek veel wil wys, as ek kom lees moet jy daarna oplet. Hierdie hele paragraaf of hierdie hele strofe soos nou die letterkunde is een lang vergelyking. En dan kyk julle hoe hy die vergelyking deur op een hoping van kommas en op een hoping van selfstandige naamwoorde bou hy daai vergelyking. En dit is net om te verdiep hoe hy daaroor voel. Die woord ergens en nêrens gaan ek net gou vir jou verduidelik. Hy sê ergens word dit aan. Daai ergens is baie spesifiek. Daar waar jy voor die rekenaar sit, ergens het dit vanoggend het die son vanoggend opgekom op 'n baie mooi manier. Nêrens elders kom die son op, soos by daai plekkie, daai ergens wat jy op hierdie oomblik sit nie. So luister nou mooi. Ek lees vir jou. Ergens word dit aan. Nêrens elders gaan lê 'n wind so, brand die son sulke groen rook nie. Die son in die plaasarbeiders sing in die skemer en waar die son op die aarde afgesluk is, is die verhemelte nog rooi geskuur. Die bome se oë gaan oop, kan 'n mens so sê, maar alles kom nader. Nêrens elders gaan die sterre so breek, so oor die hemel geskuur word nie, soos bloeisels aan 'n presboom, 'n boord, 'n slagreën, 'n melkberg van sterre wat bo die valleie kom gons en kom wieg, 'n surrealistiese beeld. Ook die maan gaan oop, hoe kan 'n mens sê? Maar alles gesels van 'n nuwe rus, dubbelpunt verduideliking, die hart kom lê sy kop neer.
Julle het seker almal al vir julle onderwyseresse gesê. Juffrou, ek weet nie wat om te skryf nie. En dan is my antwoord aan jou, oefen, oefen, oefen. Ek het nou vir jou gewys, jy kan woorde gebruik en sommer net paragrafies skryf of sinnetjies of frases skryf. Jy kan kyk hoe jou ma lekker warm beskuit bak en as hy dit uit die oondheid kom, dan probeer jy om dit te beskryf. Jy kan kyk hoe jou pa sukkel om die grasnaar in die gang te kry, dan skryf jy daaroor. Oefen dit net so dat jy gemakkelijk is, as jy die oomblik in die eksamenlokaal gaan sit, dan jy klaar vir jou methodes en woorde en allernou goed opgebou. Wat ek nou vir jou gaan wys, is wanneer jy 'n prikkel of 'n onderwerp in die eksamenlokaal kry, dan kan jy meer as een type opstel daaroor skryf. En ek wys vir jou nou 'n prent of 'n prikkel wat ek eendag vir my leerders gegee het. En ek het vir hulle in die klas gesê, daai boom, 'n hand is uit daai boom gesny en hy het nie die A-span gehaal nie, hy het nie die vraestel gehaal nie, maar indien ek hom in die vraestel sou plaas, wat sou julle daaroor skryf? En 200 dogters het net twee types opstelle gekies. Hulle het feite opstelle gekies en beredeneerde opstelle. En ek het hulle antwoorde so by mekaar gevoeg en dit het toe neergekom op die volgende. Die natuur gaan gebuk onder die wêreldse oorbevolking en armoede en die mens is materialisties en die omgewing betaal die prys daarvoor. En toe gaan dink ek. Maar dit is nie moontlik om net die twee type opstelle te skryf nie. En ek lees toe die woord boom, tree, op die internet in en ek kom op twee verhalende gebeure af. Wat in die werklikheid gebeur het, die een verhaal is 'n onbekende skrywer. En dit was hier die verhale oor wat hierdie twee prentjies, deur die prentjies uitgebeeld word. Die een is 'n werklike skildery. Ek het gaan lees toe en die eerste prentjie hierheen met die hand, behandel in die 13-14e eeuw in Duitsland af, in die dorpie Nuremberg. Daar was 'n arm gesin met 18 kinders, maar hulle was verskriklik gelukkig. En twee van die broers, wat baie kunstig was, was ook baie erg oor mekaar. En hulle wou gaan kunst studeer in Italië, maar dit was nie moontlik nie, en toe trek hulle loodjies. En die een wat die oudste broer kon toe gaan en gaan kunst studeer en die jonger broer sou toe in die myne gewerk het. En toe die oudste broer terugkom, sodat hulle kon omruil en die ander een weer gaan studeer, toe hou hulle eers 'n groot fees. En die oudste broer staan op. Hy neem sy wynkelkie en hy sê vir sy jonger broer, kom ons drink wyn, dis nou jou 'n kelkie wyn, dis nou jou beurt om te gaan studeer. En die jonger broer het begin huil, want hy kon sy hande nie om die wynkelkie gebuig kry nie. En toe vra die broer, maar wat is fout? Het 18 beentjies het in sy hande gebreek van die wynwerk en die op die myne. En sy regterkantste pinkie, kan julle sien, is heeltemal misvorm as gevolg van artritis, dis reg. Goed, aan die regterkant is daar 'n ma wat staan in wasgoed vas en die storie is dat sy met wasgoed haar seun deur sy studies gesit het. En toe hy nou kom om werk te kry, het hy by die werkgewer vir hom gevra wie het vir hom betaal. Hy sê nee, sy ma. Hoe het sy betaal? Nee, sy het wasgoed gewas. Toe sê hy, goed, nou voor ek besluit of jy die werk kry, gaan jy vanaand huis toe en jy smeer jou ma se hande met room in. En die jong man het huis toe gegaan, baie verstom oor die vreemde opdrag. En hy sê, en sy ma wou nie haar hande vir hom gee nie. En toe dis hy dit uiteindelik vir hom gee, toe sien hy hoe lyk haar hande, gebars en rooi en stikkend, van wasgoed wat was oor baie jare om vir hom te laat studeer. Goed, as jy nou kyk, dan sou dit 'n verhalende opstel gewees het, as jy so iets geskryf het. Daar is nou vir jou 'n idee, as jy nou weer iets kry, juffrou, ek weet nie waarom te skryf nie, kyk of jy 'n hand of een of ander aspek kan gebruik, en kyk, hoe kan hande ander mense dien, en skep 'n storie. Dis nou een voorbeeld, jy kan nog sulke goedjies gebruik, kry prente van die internet af, en dan probeer jy iets uitdink wat jy kan skryf. Goed, om net vir jou te sê, hierdie eerste hande was die skildery van Albrecht Dürer, hy het onmiddellik sy broer se hande geteken, nadat die vir hom gesê het, hy kan nie gaan studeer nie, en daai twee hande is vir ewig, en dit word nou, is nou bekend as die biddende hande. Goed, jy kan beide hierdie verhale op die internet gaan aftrek.
as jy nou al dit gedoen het, dan kan jy vir jouself gaan sê wat er type opstel is. Opstel sou dit wees uit die aard van die saak verhalend, en dan kan jy vir jouself 'n tema uithaal. Ek het dit vir julle gedoen, en jy kan kyk hoe die verteller omgaan met die verhaal. En by die ander enetjie kan jy ook na die tema en die titel en so aan kyk. In beide verhale is die tema presies dieselfde. Hande wat fisies opgeoffer word sodat iemand anders, 'n broer of 'n seun, sy lewensdoel, kunstenaar, studies kan bereik. Daar het jy 'n heerlike voorbeeld waarin jy kan vir jouself nog voorbeelde gaan uitwerk en uitdink. Goed. Dan lees ek 'n opstel vir julle voor, 'n pragtige opstel. En dit is deur 'n dogter geskryf. Sy was aan die Afrikaanse Hoër Meisieskool Pretoria en haar vakonderwyseres was mevrou Swanepoel. En hulle het die opstel vir my geleen sodat ek dit vir julle kan deurgee. Ek het alle aspekte in die opstel in kleur uitgelig. Ek het streepies getrek en ek het sekere goedjies met donker uitgelig sodat jy dit kan sien. Kyk vir my heel aan die onderkant van die opstel. Is die belangrike elemente waarna ons hier kyk, is die inleiding en die slot, geïmpliseerde ontwikkeling van vergifnis wat plaasvind, die spel tussen ek en jy, en emosies en dan die hantering van sekere ander goed. Goed, ek lees die opstel en dan moet jy baie mooi luister hoe hierdie opstel gekonstrueer is. Kyk net so, sonder om te lees wat daar staan. Kyk net hoe dat die paragrawe gekonstrueer is. Ek het hulle vir jou genommer. Daar's kort paragrawe en daar is lang paragrawe. Goed, ek lees vir jou. Sy lewe lank was hy in transito, op pad na iewers, op pad na nêrens. Adres, hemel of hel, ek weet nie, parenthese. Anef, pa, inleidingsparagraaf. Ek ken jou nie. Ek weet nie hoe jy lyk nie. Ek weet nie hoe jou stem klink nie. My hande sweet en ek sukkel om deur my nat gereende venster oë te sien. Haat. Paragraaf 1. Ma leer my van kleintyd af dat ek nie mag haat nie, maar ek het nie 'n ander woord vir die woede gevulde emosie wat my opvreet van binne nie. Ek was 'n baba pa. Hoe kon jy vir my en ma en boetie net so los? Jy's nie werd om my pa genoem te word nie. Krap dood, begin weer. Pyn. Paragraaf 1. Jare lank smag ek daarna om na my pa langs die hokkiebaan te sien. Ek smag daarna om saans aan die slaap te raak en te weet my sterk pa is naby om my te beskerm teen die onheilspellende nag buite. Ek moes saam met ma na Boetie se rugbywedstryde gaan kyk en vir hom bal gooi. Jy moes daar wees. Hoekom het jy verdwyn? Hoekom het jy weggekruip? Ek sien hoe die ink oor die vleklose papier versprei soos elke traan druppel my emosie oor die bladsy laat vloei. Krap dood, begin weer, hartseer. Paragraaf 1. Dis te laat. Ons het gister die tyding ontvang dat my naamlose pa oorlede is. Dalk is dit goed dat ek jou nie geken het nie. Ek sou jou in elk geval nooit kon vergewe nie. Hoe skryf 'n mens 'n brief wat jy in 'n graf wil gooi? Vandag sal ek seker op jou grafsteen uitvind wie jy is. Slot, jou naamlose dogter. Die begrafnis lyk soos 'n militêre byeenkoms. Mense met formele pakke, gewere, donker brille in formele rye. 'N Gryserige oom stap nader. Pa was deel van ons land se militêre geheime dienste. Hy het speurwerk vir die regering gedoen. Hartelose misdadigers het uitgevind wie hy is en hy moes vlug. Nie net vir sy eie veiligheid nie, maar ook vir my, ma en Boetie se veiligheid. Hy kon nie langer as 3 maande op een plek bly nie. Hy moes die wêreld volvlug. Hy was alleen, braaf en onselfsugtig. Met bewende hande en 'n hart vol liefde haal ek die brief uit die koevert, krap dood en begin weer. Paragraaf 1. Ek is lief vir jou pa, slot, jou dogter Marlie. Terwyl ek die brief op sy kus gooi, lees ek die grafskrif. Sy lewe lank was hy in transito, op pad na iewers, op pad na nêrens. En nou wil ek vir jou 'n belangrike aspek uitlig. Sien jy die inleidingsparagraaf? Is presies dieselfde as die slotparagraaf.
buiten die eerste deeltjie wat by is. Die inleidingsparagraaf eindig met 'n punt. Op hierdie stadium is hierdie spreker nog, vroeg sy nog oor haar pa wat afwesig was. Aan die einde eindig sy die opstel met 'n ellips. Met ander woorde, hierdie reis gaan voort. Hierdie reis van ek het jou lief pa. Die haat en pyn en hartseer het verdwyn. 'N Mens kan nog baie goed oor die opstel sê, maar ons tyd raak al minder. En nou, 'n mens sien opstelle na en jy wys foute uit en dis waarom ek dit aan die begin van hierdie lesing gedoen het, want ek wil vir jou die mooi uitlig. Tydens die opstel skrywery in klaskamers, julle weet dit self, kom daar lieflike voorbeelde voor en ek het altyd my leerders se mooi opstelle vir hulle opgesom, of die bestes of die wat die treffendste was en dit aan die klas teruggegee. Juffrou, ek weet nie waaroor om te skryf nie, maar ek wat juffrou is, het nou vir jou 'n paar voorbeelde gegee. Ek haal net twee van die titels uit, die gebed van en wat ek teruggekry het was 'n verhalende opstel, 'n bespiegelende opstel, 'n beskrywend bespiegelende een en 'n feitelike opstel wat in daai tyd nog geskryf is. En daar kan jy sien, een titel, verskillende tipes opstelle. Dit is nie net verhalend nie, of net iets anders nie. Goed, gebed van 'n pleegkind, gebed van 'n tiener in 'n eksamenlokaal. Ek sê gou vir jou wat daar gebeur het. Die dogter, die vir julle opstel was soos, sy het in die wiskunde eksamenlokaal gesit, en sy het gesukkel met wiskunde, sy kon nie skryf nie. Nou, indien dit gebeur, Antjie Krog het so 'n gedig geskryf oor die feit dat sy nie kan skryf nie. Sy is nie geïnspireer om op daardie spesifieke oomblik 'n opstel te gedig te skryf nie. Sy sit met 'n kaalstuk papier en 'n pen voor haar. Goed. Die dogter sit in die eksamenlokaal en sy kyk om haar rond, die onderwysers wat soos kraaie op en afloop en kyk of hulle foute kan oppik wat verkeerd gaan. En die dogters, hierdie een se hare is netjies en presies en haar vraestelletjie so netjies en presies en haar wiskunde antwoorde is netjies en korrek. 'N Ander een, sy hare baarbol is sommer so uitgepluis, sy krap oor die vraestel, sy trek dood, herhaal weer alles, maar alles is korrek. En dan dink sy ook aan haar eie omstandigheid, maar dan dink sy ook aan elkeen van daai karakters wat om haar sit, en dan sê sy, hier het ek dit aangehaal. Die eksamenkandidaat sukkel om te skryf en beskryf dat die leerders en toesighouers wat op en af loop om hom en haar letterlik te bekyk, hoe dat almal verskillende lewensverwagtinge, omstandighede en vrese het. En dan besef sy, die lewe is broos. En Ernst van Heerden skryf dit in een van sy gedigte, dra saggies broer, want die broers, want die lewe is broos. Goed, die laaste een, en daarmee sluit ons nou ook af, was 'n titel Uitdagings van 'n moderne tiener. En nou wil ek vir jou aanmoedig, jy moet oor een spesifieke onderwerp hierdie jaar navorsing doen. En dit is kunsmatige intelligensie. Kunsmatige intelligensie wat 'n mens in die vierde revolusie kry. Jy kan enige tipe opstel daaroor skryf en dit is 'n absolute aktuele onderwerp op hierdie stadium. Sorg dat jy daaroor skryf en jy kan natuurlik oor die omstandighede inskryf waar in die wêreld nou is, maar ek gaan nie nou daaroor praat nie. 'N Ander een is om bietjie te gaan kyk hoe jy iets kan uitdink oor tieners. Al hierdie kolpunte wat ek hier aangeteken het, was gedagtes wat uit opstelle van kinders gekom het. Ek het dit bietjie netjies verwerk dat dit by mekaar pas. Daar's oor genoeg waarvan jy kan gebruik. Jy kan dit nou as 'n oefening neem en dan stel jy vir jou spinnekop skema op. Jy kyk hoe jy vir jou lang en kort paragrawe kan bou. Jy bou 'n inleiding en 'n slot en jy kyk hoe dit by mekaar kan aanpas. Daar's 'n hele opstelse of 'n hele klomp opstelle se inhoud is vir jou hier uiteengesit. Jy kan uit die aard van die saak nie oor alles skryf nie. En dan hoofsaaklik sal jy dit beredeneerd en selfs feitelik of argumenterend gebruik en dan kan jy kyk of jy iets daaruit kry wat verhalend is.
Goed, ek lees dan nou net die laaste kolpunt vir jou hier heel onder. Tieners stel uitdagings aan ouers. Alle ouers is nie daartoe in staat om hulle tieners noodwendig veilig deur die mynveld van tienerwees te lei nie. Maar vir jou wens ek die volgende toe, dat jy veilig deur die mynveld van 'n klomp matriekvraestelle hierdie jaar sal kom en sukses sal behaal en 'n geseënde toekoms sal hê. Dankie.